Onse aarde. Ek is in koers van die Groot Karoo. Kyk nou net hierdie mandjie arbeie wat ek aan die kant nou vir ons gaan pluk. Dis in ons eie tuin gepluk. Lekker vars organiese arbeie. Niks gif gespuit, niks. Nou moet ons konfyt kook van die arbeie. En dit is nou weer 'n ander groot werk. Ek het nog kwalik herstel van die groenvye, nou stel weer die arbeie. So ons nou die agterkant en die voorkant afsny en 'n middel deursny. In die bak sit ewig veel gewig suiker is arbeie en dan moet hy oornag staan en dan gaan ons môre kook. OK, hier is ons nou besig om ons arbeie te werk. Sny die blaartjies af en ons sny die arbeie met die deur en ons gooi hom in die water. Later gaan hy net in die suiker gesit raak. En hier het Annika nou vir ons 'n klomp beskuit gebak. Karringmelk, chocolate en gewone karringmelk beskuit. Dis baie baie lekker beskuit. Ek het nou 'n ding opgetel in porsies oor beskuit, maar hierdie beskuit is regtig lekker. Mens kan hom maar eet. So as enigiemand nou straks wil beskuit hê, gooi maar 'n dingetjie daar in die comment blokkie en dan sal ons verder met jou praat. Nou ja, hier is ons arbeie nou klaar skoongemaak, met die deur gesny en in die dis ons bak wat ons om suurlemoenwater wat ons om arbeie nou weer ingesit het, is nou gelyke gewig suiker en vrugte. So hy moet nou vir 12 ure lank so staan, so dit is nou oornag. Dan gaan ons nou môre gaan ons nou die konfyt kook. Ek dink hierdie pot sal ons vol arbeiekonfyt maak nou. Nou ja, hier is ons nou met ons pot arbeiekonfyt. Arbeiekonfyt is nou in die kook. Dis nou die presies dieselfde gewig vrugte as wat daar suiker is. En dan gooi ons sommer so 'n suurlemoen by. Suurlemoen skep ons nou later uit as ons klaar is. En dan 'n baie belangrike triek, kyk, as jy konfytkoek maak, is baie skuim. Nou gooi ons 'n klomp botter in. Regte botter. Nou nie margarine, regte botter. Maar skuim hy glad nie. Onthou dit, maar dis nou maar 'n baie goeie triek. En as hier nou 'n baie woeligheid hier in die kombuis aan die gang kan Engeltjie se assistente is hier, hulle bak beskuit en hulle woel. Dis die tyd van die Kersmarkte. En so hier is omtrent 'n bedrywigheid aan die gang. So ek moet nou hier so een kant op my hoekie sit dat ek uit hulle pad uit bly. Nou ja, hier is arbeiekonfyt nou klaar gekook. Hier is dit nou reg, is baie baie mooi konfyt. Ons sit hom gou hier in die botteltjie in. Ons het hierdie lekker tregter. Nou ja. Daar is ons botteltjie. Nou ja, hier is ons arbeiekonfyt uiteindelik nou klaar. Ons het nou vir hom 'n lekker label opgesit. Baie goeie organiese konfyt. Net suiker, arbeie, water, suurlemoen en 'n bietjie pektien. Niks snaaks nie. Dan maak ek so 'n geskenkpak op. Enigiemand wat nou miskien vir iemand 'n Kersgeskenk wil koop, ons maak hom so baie mooi. Ons poeder hom enige plek in die land vir R70. Daar is hy.